sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know. Goeienaand weer in Steigerberg Gesinskerk. Baie welkom by ons vanavond en al die vriende wat ook ingeskakel het. Het is altyd vir my en Wendy wonderlik om hierdie ondervindings met julle te deel rondom die Bybel en die natuur. En waar ons kom, dan dink ons baie aan die Here. En die keer het ons gedink van ons met jy gesels oor bote. Bote met die thema rondom die ervaring daarvan in die skrif. En kyk of ons inspirasie daar kan kry vir onsself vir hierdie tyd van ons lewe. Nou hierdie is nou nummer 3 van 4. Die derde deel van 4. Ons gaan nog eenetjie doen. En ons is hier op die rand van een krans. Ek net die afval en ek gaan begrafnis hou. Julle gaan begrafnis hou. Ek gaan terug na Here toe. Maar hy is rots hier onder en ek kan beloof vir die see lyk maar baie rof hier onder. Hier het my laat dink aan Paulus en sy ondervinding toe hy as 'n gevangene weggevoer is waar daar matrose was en soldate allemaal op hierdie boot. En toe beland hulle vir 14 dae op die see. Dit begin honger raak en bang geword en toe hulle land sien. Daar in vers 29 van Handelinge 27 vers 29 sê en hulle was bang toe hulle die land nou sien dat die skip loop op die rotse en het toe 4 ankers by die agtersteer van die skip uitgegooi en gewens dat het dag moes word. Maar is interessant, die matrose was skelm. Hulle het besluit hulle gaan wegkom van die boote, van die gaan hulle nie verdrink nie en hulle los natuurlik toe die soldate en die gevangenes op die boot agter. Nou ons het nooit weer van hulle gehoor nie en daar is 'n vermoede dat hulle allemaal verdrink het. Ons lees dan verder ook daar vers 33. Net toe dit begin lig word, het Paulus allemaal aangespoor om te eet. Vandag is dit 14 dae dat julle in spanning wag sonder om iets te eet. Daarom raai ek julle aan om nou te eet en let op sy woorde. Julle het dit nodig om gered te word. En dan sê hy gee 'n belofte waar hy sê niemand van julle hulle haar van sy kop verloor nie. Nou, in hierdie tyd het die soldaat ook gedink, miskien moet hulle die gevangenis doodmaak. Want dat as die gevangene weggekom het, sal die soldaat definitief gedood word deur die Romeinse owerheid. Maar Paulus raai hulle aan om dit nie te doen nie. En hy beloof vir hulle dat hulle almal gered sal word, almal sal veilig aankom. Later natuurlik het die boot losgesny van sy 4 ankers agter en die boot is stadig in beweeg na die strand toe en toe in een sandbank gaan vaststeep. So door die laaste enkie moes hulle dan swem en dan ook in plank het hulle vastgehou. Ons lees dan vers 44. Die ander moes volg deur aan planke en ander brakstukke vast te klou. En dan weer die stelling wat gemaak word, op hierdie manier het allemaal veilig aan land gekom. Kijk hoe kostbaar gebruik die Here vir Paulus wat 'n verhouding met God het om goeie raad te gee vir die mense rondom hom. Op die wyse raad en die insig wat Paulus gehad het, het die soldate nie die mense doodgemaak nie. Hy kon niks doen aan die matrose wat wegvlug nie, maar hy het hulle laat eet, hulle is allemaal gered, allemaal het op die strand uitgespoel, en natuurlijk is daar verder geskiedenis van allemaal. Het is wonderlik hoe die Here vir ons as sy kinders gebruik. As het net kalm is, te midde van die rof see, net kalm is, en luister na ons hart en die inspirasie wat die Here vir ons gee, dan word ons vir inspirasie vir mense rondom ons. Mag die Here seën. Ons is geroep om waarde toe te voeg tot ander mense. Ons kry natuurlik die seën daaruit as hulle gelukkig is. Maar ons is nie geplaas om mekaar te help. Mekaar met goeie raad te bedien, mentors te wees. Mag die Here vir u seën waai as miskien sy pa, broer, man in huis, kollega by die werk. Natuurlik die dames ook en die jong mense ook daar waar ons ook al kom. Mag die Here u gebruik as 'n magtige instrument van God se genade en kostbare beloftes dat die Here is by ons.
ons niks oorkom as die Here by ons is nie. Kom ons hou vas aan die beloftes van die Here. Dis kosbaar, rof see, maar die Here is by ons, ons hoef nie bang te wees. Kom ons bid saam. En Here, so bid ek vir my vriende vanaand, seën vir elkeen is daar, miskien iemand is wat vanaand onrustig is, U gee vir ons beloftes, U is by ons. Niks, daar is nie een haar van ons hoofd, vals is het in die gesteelte, staan ook hier nie, as U by ons is nie. U hou van ons dop, U stel belang in ons, en U liefde dra en beskerm ons. Eerboord aan U, dankie vir die dag wat voorbij is, of die week wat voorbij is, seën vir ons Here met die pad voor en toe, dat ons nie benauwd raak rondom ankers en bote en rofseën nie. Al wat ons weet, U is by ons. Geen haar sal van ons hoofd val, as U dit nie toelaat. Amen. Die Here seën vir U, ken nie ons die omstandighede nie, haal diep asem, geniet die Here, hou in hom vas, en ervaar hoe sy liefde jou dra, want hy het jou baie lief. Wees lief vir hom, want hy is lief vir ons. Tot ziens, ons mekaar weer sien, 3 van 4, ons gaan nou die 4 een, van die laaste ene wees volgende week. Sterkte vir julle. Verseker dat Jesus lief en hy het my sonde uit liefde vergief. Ek was verlore, ek was verlore, maar diep sy bloed is daar nou vrede in my geloof. Hy is my leidsman, en hy laat my lief, en hy is oorwinnaar, en hy is die Heer. En selfs as ek struikel, en ek berou, sal hy vergeef.